belangrijkste aspect van je leven? Liefde. Groot. Alles. Een beste vriend waarmee je kan praten. Net wanneer je wil. Als je help nodig hebt. Alles. Mijn uitweg. God is mijn pa. God is liefde. Een mating. Die schepper van die heel in mijn leven. Hij is almachtig en hij is mijn leier. God is mijn herder. Leven, liefde en vrede. God is mijn papa voor die leven. Liefde. Binnen ons, hij ondersteunt ons altijd. God is mijn alles. Hij is die teken van liefde voor mij. God is alles. Hij is die schepper van alles wat je om je ziet. Om in een kerk als een familie en soms met andere mensen van God te leren. Een groeiproces. En die Here se betekenis te vier in mijn leven. Geloof betekent om al je vertrouwen en al je hoop in Jesus Christus te zetten en te gloeien dat dit wat voor je vrouw gaan worden. Geloof is die verhouding wat jij hebt van met jou God. Om mezelf aan de Here te geven om te aanbid. Hij zal altijd weer wees in je veilige. Om te zeggen jij gloeit aan de Here en aan de Here jou verlossen. Voor mij is geloof een leefwijze. Om baie vrae te hê, maar dis okay. Om getrou te wees aan God en sy woord. Om in iets te glo wat jy nie noodwendig kan sien nie, maar te weet is altyd daar. Vir my beteken geloof om 'n pad om die Here af te lê. Vir my is blydes van geloof om 'n nuwe lewe te begin van geloof en Christendom en om daarna te streef om vir ewige pad met Jesus te stap. Om jouself vir die Here te gee. Belydenis van geloof is vir my, dit seal die deal met God en dit help jou om jou groot mens lewe saam met God te stap. Belydenis vir my is om 'n nuwe pas om die Here te begin. Om my eie roete met die Here te stap. Om jou verhouding met God te verbeter en as 'n gemeenskap as een sy naam te eer, dien. Ja. Is om net jouself aan die Here te gee. Om self te kies. Dit beteken om die belofte wat my ouers aan die Here gegee het, verder te vat saam met die Here. Om jouself vir die Here te gee en vir God te sê dat jy nou agter hom staan. Ek aanvaar nou die verantwoordelikheid om self elke Sondag kerk toe te gaan. My ouers hoef my nie meer sê my te dwing om daarin toe te gaan nie. So ek aanvaar verantwoordelikheid en dan wil ek my kinders in die NG Kerk laat doop en dat hulle daar belydenis van geloof afleg. 'N nuwe begin in my lewe. Belydenis van geloof beteken vir my dat jy nou die leiers by jou ma oorneem. Sy het seker gemaak God is in jou lewe en nou maak jy seker dat jy God in jou lewe gaan hê. My droom is dat almal as 'n familie saam mekaar sal respekteer en net sal saamkom en dit geniet. My droom vir die NG Kerk is dat meer en meer mense sal betrokke raak en 'n rol sal speel, dat almal as gelyke aanvaar kan word en dat ons as een die Here se naam kan dien. Die kerk is die sout van die aarde en lig vir die wêreld. Sodat ons almal kan saamkom, dat ons weer sterker wat die meeste community kan bou daarsin. Okay, my droom vir die NG Kerk is dat ons saam met God sal groei as 'n gemeente, om meer jeug in die NG Kerk in te bring, om saam as 'n gemeenskap die goed in Suid-Afrika in te bring en die wêreld ook. Net om aan te hou groei as 'n familie. Wat almal saam kan staan en 'n beter toekoms vir die wêreld en vir die ander mense wat daar buite. My droom vir die NG Kerk is net dat hulle sal uitreik na almal toe en aanhou doen wat hulle doen en aanhou net goed wees vir die mense en nie om iets terug te verwag nie. Om sy merk in die gemeenskap te maak. Dat die mense net saamkom as 'n familie. Ek wil graag eendag hê dat meer jong mense besef hoe lekker dit is om kerk toe te gaan. Ons moet almal mekaar kan ervaar en lief hê. My droom is dat elke keer as iemand uit die NG deur uitstap, hulle 'n boodskap sal ontvang en vir die mense om hulle gee.